Vader, ons dankie Here dat ons in die huis kan wees volgend in die vrede en liefde en Heilige Gees gelei. Dat ons weet wat ons weet, weet ons in die Here. Vir u goedheid en u guns, u genade met ons. Vader, dat ons binnen u wil kan wandel en u gelukkig kan maak en kan doen wat u behaag. Lei ons Here dat die woord van God nou elke hart bereik. Ek bind elke verstand, elke hart nou, tot die levende ware woord van God. In Jesus naam. Amen. As elke mens Jesus so kon uitlewe, daar waar hy praat, verteenwoordige Jesus die hele tyd. Waar ons communikeer met mekaar, het ons Jesus in ons lewe. Wanneer iemand klaar van pyn, kopseer, probleme, bid ons vir mekaar. En wanneer iemand een gesprek voer, dan weet jy, die Here is die middelpunt van die saak. Dit so Schweizer Reneke, een diamant vir God gemaakt het. Een mooi plek, een plek wat blink. As ons kon omdraai, ons kan sê, ek wil die Here in alles hê in my lewe. Ek wil hoor, wat wil God hê? Wat is vir die Here belangrik? Weet, ons wil die hele tyd hê, die Here moet hoor, wat is vir ons belangrik? Ons vra die hele tyd, ons het idees, ons maak planne, maar wat is vir die Here werkelijk waar belangrijk? En dit wat vir God belangrijk is, moet my in jou hart begin raak, zodat wanneer God naar jou kyk, dat ek kan sê, hy is vir jou belangrijk, maar jy is vir hom ook belangrijk. Daai liefde wat oor en weer gaan, daai communicatie, daai tyd, daai omgee, Jesus Christus, kind van God, net soos wat God alles is in die lewe, en ons hele lewe is, net so moet ons om uitlewe, met die wereld kan sien, ons is Christene. Ons moet nie verkondig in preke sê, soos Christen, maar ons moet dit uitlewe. Weet jy, die belangrikste vir wie moet preek, is vir jouself. Ons moet vir onsself preek, maar dan moet ons daarna Jesus uitlewe. Ander moet Jesus sien, deur ons leefwyse, nie deur ons preke nie, nie deur ons woorde nie, nie deur dit wat ons wil hê, ander moet wees nie, maar ons moet wees wat God wil hê, ons moet wees. Prys die Here. Dit gee my joy, dit maak my weer opgewonde, om te dink, dat God is in beheer van alles. God is in beheer van ons leven. God is in beheer van ons menswees. God is in beheer van Schweizer Reneke. God is in beheer van Ligpunt. God is in beheer van jou. En jou omstandighede, die Here God, is in beheer. En omdat hy in beheer is, gee dit vir soveel joy, soveel rede om vreugde te hê. Dit gee soveel in ons menswees om sekerheid te hê en te weet, ek het God in my lewe. En dit is ons koning, ons majesteit, ons alles. Ek het twee verhale wat ek graag wil, ek wil een demonstreer, maar kom ons begin het en lees saam. Ons het dit voorheen al gelees in 1 Samuel 2. Kus lang daarin blaai. Terwyl jy daarin blaai, ons kyk na die verhaal van Samuel. Ons sien dat Hanna wou graag 'n kind gehad het. Daar was 'n sekere tyd van die jaar wat hulle gegaan het en gaan offer het, gaan bid het, wat hulle tempel toe gaan het. Luister nou baie mooi. Daar was 'n sekere tyd wat hulle gegaan het om te gaan bid en hulle joy gehad. Hulle was opgewonde. Daar was vrolijkheid, want ons gaan aanbid. Ons gaan offer. Ons gaan God soek in die tempel, ons gaan die Here in alles soek in hierdie paar dae, wat ons gaan offer en gaan bid, en gesin het van ver afgekom, en mense het begin beweeg, na hierdie spesifieke plek, na hierdie punt toe, om te gaan bid, waar hierdie tempel was, maar Hanna was bedroef, Hanna het nie die joy in haar gehad nie, want Hanna het 'n behoefte gehad, 'n uitroep vir jare lang, wat nog nie in vervulling gekom het nie, en dit is hier waar die verskil inkom, kind van God, terwyl allemaal bid in die tempel, en uitroep, en daar is die tyd in die aand, wat ons allemaal huis toe gaan, en dan word daar in ons terme gebraai en geëet, en daar is joy, en daar is vrolijkheid, en mense is net eenvoudig vrolijk, want hulle was vandag in die tempel van God, die plek van die heerlijkheid. Hulle het so uitgesien daarna, dis hier die tyd van die jaar, wat hulle eerste vrug kan neem en eet, en wat hulle opgewonde kan wees, vir die lewende ware God. Daar is joy in hulle, maar nie in Hanna nie. Terwyl allemaal lekker eet, hulle beste kosse uitskep, en beste voorbereid,
gaan Hana en sy stap terug aan die donkerte, maar sy gaan terug naar die tempel toe. En sy kom in die tempel, en bij die tempelpoort sit Eli, en sy stap by hom voorbij, en sy gaan in, en sy begin bid. En sy bid, en die woord van God sê, sy het lang gebid, maar sy het geloop dalk en gebid, en haar mond het geprevel, en geen woord kon uitkom nie, want haar hart het met God gepraat. En sy was met vader bezig, ek sê, vader, ek wil toch net een seun hê, net een seun baar, net een seun vir my, asseblief my God. My vader, dis al wat ek vandag soek, is net een seun. Ek sluit vandag een verbond met jou, God. Sy sluit een verbond met God. Daar is een belofte tussen haar en God, en hierdie verbond is, wanneer hy gespeen is, gee ek hom terug, dat hy groot word in die huis, ek gee hom vir jy terug, maar dan het ek my destiny bereik. Ek soek net vir hierdie tydperk die seun, o God. En sy het uitgeroep tot vader, en op een stadium het Eli gesit en het by homself gewonder, en het hierdie vrou dopgehou, en het gesien net haar lippe beweeg, en sy beweeg in hierdie tempel, en sy roep tot God in haar hart uit, en haar lippe prevel, en haar menswees val rond. En hy gaan en hy sê vir haar vrou, dis nie een plek om dronkien te kom nie, jy moes nie gedrink het nie, dis in ons my terme, hoe kom het jy kom drink, wat maak jy hier, gaan toch net uit, gaan huis toe, gaan daar na hulle toe wat vrolijk is, gaan daar na jou kamp toe, hierdie is een heilige plek. Maar min het hy geweet, sy is bezig met God, min het hy besef, sy bid vir ure, sy roep lang uit tot God, dis een saak met God en haar, en dis een verbond, een verbond, wat in vervulling gaan kom, want geen man of vrouw, wat om naar God wend, en tyd met God spandeer, sy gebede kom leeg terug nie, jy word waarlik beantwoord, God beantwoord, en hier het God beantwoord, maar dit moet in lijn met die wil van God wees. Kind van God, min het Eli besef, dit waarvoor sy daar roep, die verbond met God, gaan sy opvolger word, gaan die een word, wat by hom aan tempel gaan kom bly, wat aan sy vel gaan wandel, tot eer van God, vir die grootheid en die groot dinge van God. Min het sy besef, toe sy gebid het, dat sy was in tyd met Godse plan, want sou sy een kind kry in haar vroeër tye, een makkelijke geboorte gee, een makkelijke swangerskap kry, sou sy die kind nooit in die vrese van God loop groot maak het. Sou sy nooit die kind geneem het, in tempel toegevat het. Sou sy nooit een verbond met God gesluit het. Sou sy nooit vir tye lang tye in die tempel gaan bid het, sodat 'n man van God gewonder het, wat gaan met haar aan nie. Maar dis waar die wonderwerk begin, is Godse tyd. Dit was nie vir haar maklik nie. Dit was 'n lang tydperk wat sy nie swanger was nie. Dit was 'n lang tydperk waar daar geen hoop was nie. En hier kom God in een oomblik, toe sy die behoefte voor God sit, loop het in tyd met Godse tyd. Met ander woorde, kind van God, dit lyk vir haar moeilik. Die omstandighede lyk moeilik. Dit lyk onwerklik. Dit lyk of dit nooit kon gebeur het nie. Maar dit was in Godse tyd, sodat hierdie man wat in die tempel sit, kan sien, God gee wonderwerk vir sy opvolg. In my jou lewe, hoeveel keer voel jy die Here beantwoord nie? Hoeveel keer voel jy in jou lewe, dinge kom nie vir jou plek nie? Hoeveel keer raak jy moedeloos? Wil ek vir jou vandag die raad gee, Hana het gaan bid. Sy het gaan bid in die tempel van God. Sy het gaan bid in die huis van God. Sy het gaan uitroep voor die lewende ware God. Sy het haar alles vir vader gegee en uitgeroep en een verbond gesluit met hom en sy het teruggekom en haar die verbond nagekom. En God het voorsien. Maar God het die beste gegee. God het een profeet van tye gegee waaruit ek en jy vandag nog kan leer wat tot nog vir my jou profeteer. Want die woord kom in vervulling nog steeds. Haar gebed het soveel kracht voor God gedra, en dit was in tyd. Ek wil vir jou vra, moenie moedeloos raak nie, moenie moed opgee nie, maar wandel binnen die wee van God. Nie jou denken nie,
Nie jou wil nie, nie wat jy hoor nie, nie wat jy sien nie, nie wat jy dink nie. Die wil en die wee van God. Want Godse tyd is die perfekte tyd. Wanneer jy kom en jy alles vir die Here gee, en sê, Here, ek kan nie meer nie. Maar Here, ek is hier vandag om 'n verbond met U te sluit, om my verbond met U na te kom. Ek is hier om in U wil te wandel. Ek is hier vandag omdat ek U waarlik nodig het. En dan kom die lewende ware God en hy antwoord jou gebed. Dan het sy teruggegaan. En wat doen sy nadat God haar beantwoord het? Dis die belangrike deel. Wat doen sy nadat God haar verhoor het? Gaan sy en sy het 'n lofsang, sy het 'n gebed tot God. Toe het Hanna gebid en gesê, my hart jubel in die Here. Die horing is hoog in die Here. My horing. Met ander woorde, horing is hoogtes. Dit is koninkryk. Dit is die groot dinge, is hoog. My mond is wyd oor my vyande, want ek verheug my in die verlossing. Niemand is heilig soos die Here nie, ja. Daar is niemand buiten U. En daar is geen rots soos onze God nie. Spreek nie voortdurend al te hoog nie. Laat vermetele taal nie uit jou mond uitgaan nie. Want die Here is een God van diepe kennis en deur hom word die dade beproef. Die boog van die helde is verbreek, maar die wat gestruikel het, is met krag omgord. Die wat versadig was, het hulle verbrood verhier, maar die wat honger gehad het, rus. Selfs die onvrugbare het sewe gebaar, maar sy wat ryk aan kinders was, het verwelk. Die Here maak dood en maak lewend. Hy laat neerdaal in die doderyk en laat opkom. Die Here maak arm en maak ryk. Hy verneder, ook verhoog hy. Hy rig die geringe op uit die stof. Uit die ashoop verhef hy die behoeftige om hulle te laat sit by die voste en hulle 'n erestoel te laat beerwe. Want aan die Here behoort die pilare van die aarde en hy het die wêreld daarop gevestig. Die voete van sy gunsgenote bewaar hy. Maar die godlose mens kom om in duisternis, want 'n mens oorwin nie deur krag nie. Die wat met die Here twis, word verpletter. Oor hulle donder hy in die hemel. Die Here oordeel die eindes van die aarde. Hy gee sterkte aan sy koning en verhef die horing van sy gesalfde. Daarna het Elkana na sy huis na Rama gegaan, terwyl die seun by die priester Eli die Here bly dien het. Halleluja. Hier is 'n verbond wat gesluit was. En hierdie verbond het in vervulling gekom. Kind van God, ek wil net vir jou vandag sê, as jy tyd met God spandeer, sal hy jou verhoor. As jou hart reg is, in jou weg wat jy loop, weet jy is waaragtig reg. En jy fokus op die lewende ware God, gaan spandeer tyd by hom. Hy sal jou antwoord. Dis die lewende ware God wat ons antwoord. Dis die lewende ware God wat ons lei. Dis die God wat ons beskerm. Maar dis die God wat ons ook dien. Dis die God wat vir ons lewe gee. Dis die God op wie ons kan staat maak. Hanna het op hom staat gemaak. Die oomblik toe daarvan niks oor was in hierdie lewe nie, kind van God, het sy gaan afsonder by hom. En sy het 'n verbond gesluit. En God het die beste van haar gegee. Ek sê vandag vir jou, God wil die beste vir jou gee. Maar soek jy God, spandeer jy tyd met hom, is jou saak reg met God. Ek wil graag demonstrasie doen. Nee, kyk, wie kan ek uitroep? Ek het 'n sterk man nodig, Marius gou uitkom. William, ek het jou nou 'n paar keer uitgeroep al. Ek dink Gert, kom gou uit. Asseblief, dis juist oor daai skouer van jou. Ons gaan nou bid vir dit. Prys die Here. Marius, staan net so. So, dan kyk jy hier na my toe. Net, ja, so. Jy kan daar, ja, maar kyk na my toe. Kyk so. Draai, ja. Gert, kom staan so. Dan kyk jy na Marius toe. Net hier so. Net hier. Dan kyk jy weer na hom toe. Hou jy hierdie vas voor jou. Dat hy mooi kan kyk daar. Prys die Here. Halleluja. Ons God is groot. Gert, wat sien jy daar binne? Jy sien jouself. Dit is baie interessant. Gert sien homself. Pieter, maar jy sien vir Gert.
Wat sien jy? Jy sien vir Gert. God sien ook vir Gert. En Gert sien homself. Daar is self waar hy na jy kyk. Dis precies as wat Hanna op een stadium het sy gevoel, sy is nie goed genoeg nie. Sy het gevoel, sy kan nie na haarself kyk nie. En God kom en hy gee beantwoording. Ons het Jesus Christus is die begin en die einde. Ons weet dat Vader God in die begin gesê het, laat daar lig wees, laat daar lewe wees. En ons weet dat Vader van die begin af gesê het, in die begin, luister mooi, in die begin, waar het my en jou begin begin? Waar is ons begin? In Jesus Christus. En ons begin is in Jesus. En ons het Jesus aangeneem, die oomblik, toe Jesus volkomen in jou leven aanneem, het jy verlossing gekry. En is die res, die boek wat jy skryf vir jou leven, is die res uitgevee, dis weg. Jou begin in die leven, het begin, toe God die Vader herken as jou alles, Jesus Christus, as jou verlosser, jou saligmaker, Heilige Gees leiding, dat die Heilige Gees gevul word, jy het deur die doop gegaan, en jy vertrou die levende ware God met alles. En die oomblik wat jy nou in die spieël kyk, en jy kyk na Gert, dan kyk jy na een man van God, of na een vrou van God as een vrou kyk. Dan kyk jy na een persoon van wie jy gaan hou. Jy kyk na iemand wat jy sê, ek hou van jou, want jy het die Gees van God in jou. God het nie mislukkings gemaakt nie. Die oomblik wat jy na jouself kyk, moet jy kan sê, ek weet wat ek is in Jesus. Ek staan in oorwinning in die lewende ware God. Ek kan in die spieël van die lewe kyk en wat weerkaats terug na my toe. Die Heilige Gees is in my. Ek is die geseene van die Here. Ek kan na hierdie spieël kyk en in hom kyk en sê, ek sta met joy vandag op. En hierdie persoon wat in hierdie spieël wat ek hier sien, is die weerkaatsing van oorwinning, want ek is vrygekoop. Die begin, Jesus is in my. Die lig is in my, die lewe is in my. Ek sien kans vir alles in die lewe, want God is met my. Kind van God, hou op daardie persoon te vir my, Gert. Hou op daardie persoon vir my, want daardie persoon het die Gees van God in hom, is die geseene van die Here. Daardie persoon is 'n wenner in Christus. Die Here het 'n spesiale plan vir daardie persoon. Wat jy verloor het in die lewe, beteken nie dis jou einde nie. Dit kan jou begin wees. Wat jy nie meer is nie in die lewe, beteken nie dis waar mense of God jou meet nie. Maar die Here meet jou aan die Gees wat jy toelaat in hom. Jou verhouding met God is wat saak maak. Die salwing van die Here is met jou. En daarom kyk die wêreld weer na jou, as wat die wêreld na jou kyk, moet hulle kan sê, Gert, as ek van Gert praat, dan praat ek van 'n man van God. As ek van Gert praat, dan praat ek met respek van hom, omdat hy is 'n kind van God. Die lewende ware God, sy Gees sien ek in hom. Daarom praat ek net met respek van hom, want anders praat ek ook teen God. As ek hom sien, dat ek joy, dan bid ek vir hom, dan staan ek by hom, dan vertrou ek hom, want dit wat hy daar in daardie spieël sien, is die ewebeeld van dit wat God is, wat God geskaap het, wat God gegee het. Julle kan sit, dankie. Daarom wil ek vanoggend vir jou sê, die beste, die heel beste wat daar kan wees in die lewe, en die rykste in jou lewe, is die Gees van God in jou. Maar begin by jouself. Begin om tevrede te raak met die mens wat God gemaak het, en bou uit hierdie mensheid nog beter tot eer van God. Vertrou die Here vir wonderwerke. Soos wat Hanna gegaan het, is hy het geprewel, sy het uitgeroep voor God, en hierdie man, wat die vinger na toe gewys het, het nooit besef, sy opvolger kom uit hierdie gebed uit, wat hy veroordeel nie. Uit hierdie persoon wat hy gedink het, is dronk en verlore, is niks. Hierdie vrou is niks, sy sien sy bekende nie. Sy, ek ken haar nie eens by die naam nie, ek wonder wie is jy vrou? Vrou, gaan huis toe. Maar hierdie vrou het geweet, sy het 'n verbond met God. Jy het 'n verbond met God. Hernie jou verbond met God. Staan vas in die Here. Vertrou God vir alles in jou lewe. En weet, die Here God
het 'n plan vir jou lewe. Sy tyd is die beste tyd. Wanneer jy deur die moeilikste omstandighede gaan, dan gaan jy na die huis van die Here toe en jy roep vir God uit. En jy weet, God sal jou antwoord. Daar is net een naam bo alle name. Dis Jesus Christus. Daar is net een uitroep in ons lewe. Dis Jesus. Daar is net een ewe beeld in jou. Dis die Gees van God. Jy is waardig om 'n koningskind te mag wees. Jy is waardig om se koningskind te mag lewe. En jy kan hou van die persoon wat jy in die spieël sien. Want daardie persoon is deur God uitgekies vir hierdie tyd. En dis jy, tot eer van die Here. Vader, ek dank die Here nou vir wonderwerke. Ek dank die Here dat vandag elkeen wat hier sit, wat 'n behoefte het, wat uitroep, wat sê, Here, raak my tog net aan. Raak my vandag net aan, Here, sal 'n aanraking ontvang. Vader, ek dank U vandag dat die grootheid van Christus bo alles sal uitstaan. Ek dank U vandag, Here, dat ons weet dat elkeen wat vandag hier is wat siek is, sal genees. Hier's manne met rugpyn, genees nou. Hier's mense met seer harte. Hulle word nou aangeraak deur Jesus Christus. Hier's mense vandag met vrees. Vrees wyk nou in Jesus naam. Hier's mense wat nie weet hoe hulle toekoms gaan lyk nie. Ek dank U Here dat U vir hulle toekoms sal gee. Vader, hier's mense wat vandag sit wat sê, Here, ek het 'n besige tyd, ek het nie genoeg tyd nie. Dankie dat U vir hulle tyd sal gee en 'n goeie beplanning sal gee. Hier's mense wat vandag uitroep vir hulle huwelike. Mag hulle huwelike geseën wees, my God. Hier's mense vandag, Here, wat vra, Vader, ek het net 'n wonderwerk in my lewe nodig. Dankie, Here, dat daardie wonderwerk kom nou in Jesus naam. Ons eer U daarvoor, o God. Ek dank U, Here. Ons staan in die oorwinning van Jesus Christus. Dankie Here. Amen, amen en amen.